Laas keer was ons maalvleis amper reg. Ons het net gewag vir die tweede secret bestanddeel. En dit is parmesanskil. Voeg een parmesanskil by jou maalvleis. Dit gee die mengsel 'n ongelooflike smaak. Nou, stel jou plaat laag en proe die maalvleis vir ten minste 1 uur tot al jou geure ontwikkel het. 10 minute voor dit klaar is, gooi jou laaste secret bestanddeel by. Die olie van ingeblikte gerookte mossels. Roer dit deeglik deur. Trust my, yum. Tyd vir jou bechamel sous. Ons wil ten minste 1.5 liter sous hê. Die standaardverhouding is 1 1 10. So ons gaan 150 gram botter smelt en 150 gram meel byklits oor 'n matige hitte. Kook die mengsel tot dit neterig begin ruik. Dan weet jy jou meel is gaar. Roer geleidelik jou melk by. Klits die mengsel en maak seker daar's geen klonte nie. Geur nou met sout, swart peper, neutmuskaat en fyn geraspte parmesan. Roer tot blink en plaas eenkant met 'n stukkie kleefplastiek platgedruk bo-op. Om 'n proper lasagne te maak, moet jy ten minste 4 lae pasta hê. Kook jou winkelpasta laag effens voor jy begin jou lasagne bou. Om seker te maak dis nie kliphard nie. Begin jou lasagne bymekaar sit. Eers maalvleis, dan pasta en dan sous. Sodra jy 4 lae pasta het, plaas dit in 'n voorverhitte oond vir 40 minute. Laat dit ten minste 30 minute rus voor jy dit bedien.